Goed, graad 11, kom ons begin met kwartaal 3 se werk, zodat ons kwartaal 4 se werk in kwartaal 3 kan doen, en dan met die matriekwerk al reeds einde graad 11 kan begin. So, ek is in julle boeke by elektrisiteit en magnetisme. Ons gaan elektrostatika doen, bladsy 155. Goed, wat ons tot dusver geleer het, en wat ons reeds weet van elektrostatika, is ons praat van ladings. Nou, ons weet, ons kry positieve en negatieve ladings. Hoe kry ons een atoom dat hy een negatieve lading het? Dit wil sê een negatieve ioon vorm. Dit is wanneer een atoom extra elektrone bykry, by dit wat hy reeds het. Dan het hy dus extra negatiefs bygekry en daarom sal hy dan negatief gelaai wees. Een lading sal positief gelaai wees, wanneer hy nie positieve deelkies bygekry het nie, maar as hy actually negatieve deelkies, elektrone, verloor het, dan sê ons die lading is positief. Intussen hierdie twee, positief en negatief, tussen hierdie ladings, die kracht wat ons tussen hulle twee kry, word die elektrostatiese aantrekkingskracht genoem. Raag, kom ons kyk gou na een voorbeeld. Hoe gaan ons bereken wat die lading op een voorwerp is, as ek twee ladings het, wat verskillende, twee voorwerpe het, wat verskillende ladings het. Gestel die een voorwerp het een lading van 3 nanocoulomb. Nou, hoekom werk ons nie nou met die NC? Dit staan vir nanocoulomb. Nanocoulomb, weet jy, is 'n klein hoeveelheid. So ons gaan nie in coulomb werk nie, maar in nanocoulomb, want 'n ladingkie is maar 'n klein hoeveelheid. So belangrik hier is plus 3 en die ander voorwerp het 'n lading van minus 3 nanocoulomb. So ons sien albei van hulle is 'n nanocoulomb. Dis hoef ek niks te gaan maal met 10 of enige iets van die aard om hom na coulomb toe te kry nie. Ek moet net onthou dat ek het 'n formule. Nou hierdie formule is nie op jou formule blad nie. Jy het hom reeds in graad 10 geleer. En hierdie formule is Q is gelyk aan Q1 plus Q2 gedeel deur 2. Reg. So, dit is baie eenvoudig. Wat gaan ek doen? Ek gaan sê, ek het die plus 3 lading, ek tel die minus 3 lading by mekaar, en ek gaan deel dit deur 2. Het ek nog sê minus 3? Ek bedoel die minus 6 lading. Reg, onthou, geen punte as jy nie eers 'n formule, dan 'n substitusie, en dan 'n antwoord met die korrekte eenheid gee nie. So, plus 3 en minus 6 saam gee vir my minus 3, gedeel deur 2 gee vir my minus 1,5 nanocoulomb. En dit sal dus die lading wees na die twee voorwerpe aan mekaar geraak het en dit nou mooi eweredig verdeel. Goed, ons is by 2.1 en ons gaan kyk na die kragte tussen ladings, bladsy 156. Die kragte tussen ladings. Nou, hulle praat van coulombkragte of elektrostatiese kragte. Nou, heel eerste waarna ons gaan kyk is die aard van die lading. Wat beteken die woordjie aard? Aard beteken soos geaardheid. Hoe is hierdie lading? Dit beteken dus, is dit positief of is dit negatief? Nou, wat weet ons? Ons weet dat indien ek twee negatiewe ladings het, wat gaan hulle doen? Hulle gaan mekaar wegstoot. Reg? So hulle gaan weg van mekaar af beweeg. Wat sal gebeur indien ek twee positiewe ladings het? Weereens twee van dieselfde ladings. Hulle sal mekaar ook wegstoot. Wat gaan gebeur as ons twee teenoorgestelde ladings het? 'n Positief en 'n negatief dus. Hulle sal mekaar aantrek. Julle weet mos nou maar, net soos dit in die natuur werk, nê?
As hier nou een meisje in hierdie klas instap, dan is die manne baie gelukkig. Goed, so baie belangrik, die aard van die krag, gelijk soortige ladings, stoot mekaar af. En teenoorgestelde ladings trek mekaar aan. Nou, die grootte van die krag, dit wil sê hoe sterk hulle mekaar gaan aantrek, word deur twee faktore bepaal. Hierdie twee faktore, so dit wil sê die grootte van die krag, hierdie twee faktore is in die eerste plek die grootte van die ladings. Ek kan ons nou dink, as jy nou 'n groot ou het, wat gaan sy krag bepaal? Hoe groot hierdie man se spiere is. So in hierdie geval, die grootte van die lading. As ek 'n plus 40 koulom het, teenoor 'n plus 4 nanokoulom, dan gaan die plus 40 mos nou 'n baie groter krag uitoefen. OK? En die volgende ding is, hoe ver hulle van mekaar af is. So ons praat van die afstand tussen die middelpunte van hierdie sfere. Nou wat is hierdie sfere? Die ladingkies. Nou die grootte van ladings onder op bladsy 157 in jou handboek. As ons hier gaan kyk, is dit belangrik dat ons sien dat die krag wat daar is tussen ladings, onthou jy krag is nou weer 'n hoofletter F. En in hierdie geval is dit die elektrostatiese krag, want ons is besig met elektrostatika, is direk eweredig. Onthou julle, daardie tekentjie is direk eweredig aan Q1 en Q2. Nou wat doen ons as ons twee simbole het wat langs mekaar staan? Ons maal hulle met mekaar. So die krag is dus direk eweredig aan hierdie twee puntladings as hulle met mekaar gemaal word. So jy moet dit baie goed ken. Onthou gou dat hierdie puntladings, let mooi op, elkeen in koulom moet wees. So jy kan nie die ene nanokoulom gaan maal met die ander een in koulom nie. En onthou dat die elektrostatiese krag in Newton moet wees. As jy na die vinnige feite kyk op bladsy 7 aan die kant, dan sal jy onthou, jy het in graad 10 heel aan die begin geleer, hoe werk dit, hoe is die omskakelings? Kan jy onthou, jy het die voorvoegsels geleer, milli, mikro, nano, piko. So as ons dit nou voor koulom gaan sit, dan is dit millikoulom, mikrokoulom, nanokoulom, pikokoulom. Daar is hulle almal se tekens, milli, mikro is daai tekentjie, nano en piko. En is belangrik dat dit als klein letters is. Hulle almal, onthou, kyk gou-gou daar, hulle is maal 10 tot die mag. Nou milli is minus 3. Mikro is maal 10 tot die mag minus 6. Nano is maal 10 tot die mag minus 9. En piko is baie klein, maal 10 tot die mag minus 12. As jy die rympie gaan onthou, milli, mikro, nano, piko, en jy kan dan net onthou dat hulle allemaal negatief is, dan is dit makkelijk, jy tel in 3, 3, 6, 9, 12. So dit is minus 3, minus 6, minus 9, minus 12. Daardie 4 moet jy baie mooi kan toepas. So kom ons gaan kyk hoe vra hulle dit vir ons. Voorbeelde. Ons is op bladsy 158 in jou boek. Jy het twee voorwerpe. Hulle het ladings, Q1 en Q2, en hulle is 'n afstand R van mekaar af, en hulle oefen 'n krag F op mekaar uit. Nou, weet julle, dit is 'n somme wat hulle van X en Y praat. Hoekom praat hulle van X en Y, as jy eerder kan praat van 4 en 7, dit is toch makkeliker, maar dan kan jy verskillende goede invul. So kom ons gaan kyk gou wat moet ons doen. Ons het dus ladings, en hierdie ladings is Q1 en Q2. Wat het ons nog? Ons het afstand, en afstand gaan ons van R praat. En ons het ook krag, en krag gaan ons van F praat. Reg. Nou gaan hulle vir jou so 'n bietjie verduidelik wat hulle wil hê. Hulle sê veronderstel die lading
op een van die voorwerpen verdubbel. So, dit wil sê kie verdubbel. Wat sal die elektrostatische kracht, dit wil sê F, wat sal met F gebeur tussen die voorwerpe? Het hulle enige iets van R gesê? Nee. Het hulle enige iets van F en kie gesê? Ja. So ek gaan net met F en met kie werk op hierdie stadium. Kom ons kyk hoe hulle dit benader. Oorspronkelijk het jy twee ladings. Hulle sê nie vir ons hoe groot hulle is nie. En nou sê hulle vir jou, ons weet, onthou ons het mos die formule geleer en ons het gesê, F sal direk evenredig wees, dit wil sê, hy gaan dieselfde basis wees, aan kie 1 maal kie 2. Nou gaan hulle en hulle gaan die een lading verdubbel. Hoe gaan ek dit doen? Ek gaan bloot 'n 2 voor hom skryf. Julle weet mos verdubbel beteken 2. 3 keer groter gaan jy 3 vooraan sit. 6 keer groter gaan jy 6 vooraan sit. Halveer gaan jy 'n half vooraan sit. So ons gaan hom verdubbel, so jy sit 'n 2 vooraan. En die ander lading bly dieselfde en hulle het niks oor die afstand gesê nie. So hoe gaan ek nou my sommetjie uitwerk? Ek gaan sê F net die krag wat die nuwe krag is, sal direk evenredig wees aan 2 maal met kie 1, kie 2. So, as kie 1 verander na 2 kie 1, dit wil sê verdubbel, dan sal F ook verdubbel. Want onthou nou, direk evenredig beteken, hy gaan dieselfde doen. So, as daar aan die rechterkant 2 gaan wees, 2 maal 1 is mos 2, dan gaan daar aan die linkerkant ook 2 moet wees. Daarom sal hy die krag nou 2F word. Dieselfde hier gaan doen, as ek byvoorbeeld, ek wil net hierdie uitvee om vir jou gegaan dit te verduidelik, o jete, het ek nou net die uitveer gevat nie. Ek kan dieselfde gaan doen, as ek getalle hier sou insit. So ek kan nou gegaan vir jou met getalletjies hier skryf. As ons hier, kom ons maak, sit vir ons getalle in. Kom ons sê dis 2 en ons maak hierdie ene 3 en dit is 2 kolom en 3 kolom. Nou vra hulle vir jou, aanvanklik, wat gaan die krag wees? Die krag se grootte gaan wees 2 maal met 3. Ok, en ons allemaal weet, die antwoord daarvan is 6. Onthou, Newton, want dis krag. Nou, wat sal gebeur indien hier die lading 2 keer meer word? Dit beteken, ek gaan moet sê 2 maal met 2. Hoekom? Want hy verdubbel. So, dis 4. En hierdie ene bly 3. So, wat gaan die nuwe krag wees? En dit gaan wees 2 keer maal met die ou krag, dit was 2 lading gewees, 2 kolom, maal met, nou wil hy nie een kolletjie maak nie, maal met 3. So, 2 maal 2 is 4, 4 maal 3, gee dan vir my 12. So, die aanvanklike krag was 6 newton, As die een lading verdubbel, dan verdubbel die aanvanklike krag ook. So hy sal ook dan 12 newton wees. Reg, ek hoop hierdie maak vir jou so 'n bietjie sin. Goed, kom ons kyk nou na die volgende voorbeeld. Veronderstel die oorspronklike lading op 1 neem 3-voudig toe. Wat beteken dit? En die oorspronklike lading van 2 neem 4-voudig. Al wat ons gaan doen is, ons gaan letterlik begin met, ek het I1 en I2 en ek maal hulle met mekaar. So dit beteken eintlik dat dit 1 maal 1 is. So die antwoord bly 1 newton. Nou gaan ons hierdie ene 3 keer groter maak en daai ene
4 keer groter maak. So 3 maal 4 gaan vir my 12 gee. So wat gaan met die antwoord gebeur van die oorspronkelijke krag? Hy gaan 12 keer groter word. So ons sê sy antwoord is 12F. Stel ons sit vir hulle hier ladings in. So ons sê hierdie lading is 2 kolom en hierdie lading was 3 kolom. En ek vra jy moet dit nou gaan uitwerk. Wat gaan jy doen? Jy gaan eenvoudig sê 3 maal 2 is 6. En jy gaan sê 4 maal 3 is 12. So, nou het ek 6 maal 12. En wat gaan dit vir my gee? 70, 72. So wat gaan gebeur? Hy gaan 72 Newton word. Goed, as I1 dus toeneem tot 3 keer of drievoudig toeneem, 3 keer die grootte wat hy was, en I2 neem toe tot 4 keer, dan sal F 12 keer groter word. En daarom sal die krag nou 12 keer die grootte wees wat hy was.